Embark, die ongelooflike vier pilare van Embark. Ons het nou gepraat oor ek moet hom snuif, ek moet hom ruik, my asemhaling gebruik, ek moet met hom connect, ek moet voel in my liggaam waar hy lock. Ek het julle geleer van die organe. Nou gaan ons na die volgende pilaar toe. Die volgende pilaar is, oudjies, dit is jou vel. En ek is ongelooflik, ongelooflik passievol oor dit. My heel eerste beroep was 'n skoonheidsterapeut. Ek is nou 45, ek het op 20 my bekwaam. So die vel lê my ongelooflik na in die hart. En as jy na hierdie ongelooflike twee prentjies kyk, wil ek hê julle moet regtig vandag vir my hoor. Ons sit nie bollie aan ons velle nie. Lees agterop alles wat jy aan jou vel sit. Wat is daarin? Want ek kan aan jou bewys hier met hierdie goed. As ek my Embark Elixir aan my vel rol, gaan hy by my sweetgaatjies in, hy gaan by my haarfollikels in, hy gaan deur die laag van my vel in, hy gaan in by my sweetkliertjie, hy gaan in by my oliekliertjie en op die einde gaan hy in my bloedstroom. En as hy in my bloedstroom is, waartoe gaan hy? Hy gaan na jou selle toe. Hy gaan na die nukleus van jou sel toe. Hy gaan na die DNA van jou sel toe. En hierdie elixir het ek gekonkokteer met ongelooflik baie tegnologie. So dit is nie net 'n elixir wat jy gaan koop daar by die kettingwinkel nie. Ek het homeopatiese frekwensie hier ingebou. Ek het Rife tegnologie hier ingebou. Ek het ongelooflike interessante tegnologie hier ingebou. So soos wat ek my elixir aan my vel sit, aan die palm van my hand, aan my gesig, aan my switch point, soos wat ons dit nou gaan noem. Soos wat ek my elixir snuif na my brein toe, soos wat ek hom aansit, so gaan hy in my vel in na my bloedstroom toe. En hy gaan letterlik na die nukleus van my sel toe en hy gaan vertel vir jou DNA. Hierdie trauma waaraan jy nou vashou, nê? Jy kan dit nou laat gaan. Ek wys vir jou met frekwensie hoe om dit te laat gaan en wat is 'n gesonde sel. So dis hoekom dit verskriklik belangrik is om jou Embark Elixir elke dag aan jou vel te sit, om in dit te bad, om dit te gebruik, om dit aan te smeer, om dit te ruik. So die eerste pilaar is ek moet hom snuif. Die tweede pilaar is ek moet hom aansmeer. En wanneer ek dit verstaan, dan kan ek gaan na die belangrike deel toe. So nou vra baie vir my, al die la. Maar hier's nou so baie Embarks en ons weet nie meer om te koop nie. So ek gaan nou vir Renet vra om soontoe te draai met haar kamera, al is my goed nou hier op die grond. En ek gaan hom nou net so bietjie draai, Renetjie. Ons hoop hy werk nou saam. Kan julle hom sien? Kan jy hom sien, Renet? So, as jy nou hom, ek wil hê julle moet die fisiese aspek van 'n trommeltjie. Want ek praat altyd van jou trommeltjie, jou trommeltjie. Nou in die ou dae, die oumas, nou op die Drakensberg het hulle trommels gehad met wild dulsies en groen amara en al daai goed, en julle moet onthou ek is 'n professionele boerin en baie trots op my lineage. So jy moet in jou huis 'n Aldila trommeltjie hê. En al hierdie wat ek hier vir julle gesit het, is die moontlike houers en konkoksies waarin 'n Embark Elixir kan voorkom. So as julle terugkom en julle kyk na my, het ek hierdie pragtige prentjie agter my vir julle gekreëer met my kerel, die AI. En 'n Embark is, dit is 'n konkoksie. Dit is 'n mengsel, dit is 'n formulasie wat ek maak. En ek gebruik essensiële olies en ek gebruik draerolies. En jy het nou keuses in wat jy wil gebruik. Maar 'n Embark Elixir het tegnologie wat jou help om die trauma uit jou selle uit te haal. En dis tegnologie om jou te help om gesond te wees, gesond te lewe, gesond te bly, sodat jy nie kanker kry nie, sodat jy nie auto-immuun kry nie, sodat jy geconnect is aan jou liggaam en sodat jy die hele tyd die pad van genesing, solank as wat jy asemhaal, kan stap, laat jy nie kan siek word nie. Want dis wat ons wil hê. Die minuut as jy siek word, dan sê jou liggaam vir jou, jy is nie geconnect nie, jy kyk nie na jouself nie en jou selle is nie gesond nie. So as jy na die prentjie agter kyk, gaan jy sien, jy kry 'n Embark Elixir en hierdie 10 ml wat julle hier sien, en daar is 'n 5 ml langsom en dan is daar die 30 ml, ek gaan omdraai, ek net vir julle wys. So dit is 'n 30 ml botteltjie, dit is 'n 10 ml botteltjie en daar is 'n 5 ml botteltjie en sien julle, dan is daar so 'n ou klein botteltjie heel aan die begin. Daai eerste botteltjie wat jy daar sien, dis 'n essence. Jy kan hom nie net so aan jou vel sit nie. Dit is die suiwer olie wat jy of in jou mistmasjien of in jou bad sit of in jou lekker ruik dingetjie in jou kar sit. Daar's geen draerolies in nie. Maar hierdie enetjie, die 5 ml een en die 30 ml, ons noem dit 'n Embark elixir. En 'n elixir beteken dis 'n konsentraat. So ek het draerolies gevat en essensiële olies gevat en ek het hom baie sterk gemaak laat jy hom kan snuif. Soos wat jy hom snuif, dat hy brein toe kan gaan en kan doen wat hy wil en wat hy moet. En soos wat jy hom op jou switch point sit, gaan hy in jou vel en na daai orgaan toe en hy gaan vertel vir daai DNA waar het Dawid die wortels begrawe. Wanneer ons na die groter bottels toe beweeg, dan begin ons kyk na begroting, maar ons begin ook kyk na in my alledaagse lewe. So ek is nou op die membership en ek wil nou, kom ons sê jy het 'n sekere trauma, iemand is oorlede en jy wil dit nou release. Dan gaan jy mos nou elke dag vir 30 dae jou Embark gebruik. Jy gaan luister na my storieetjies, jy gaan jou bad vat as 30 dae verby is en dan het daai trauma uit daai selle uitgegaan. Maar nou kom jy na my toe en jy sê vir my, maar ek is mal oor Embark 28 Rejoice. Ek gebruik dit elke dag as 'n parfuum. Of ek hou verskriklik van Embark nommer 30 of my man is mal oor Embark nommer 3. Ons wil nie noodwendig 'n elixir hê nie. Ons wil dit in die huis gebruik, ons wil dit in die bad sit, ons wil dit in ons liggame smeer. Ons wil die lakendans met hom doen of wat ook al. Nou het ek gegaan en gesê, ek maak vir jou Ouros. So ek vat jou Embark elixir konsentraat en ek vat 30% van die konsentraat, want onthou, dis duur, want ek maak dit vir jou in 'n elixir gekonsentreer en dan maak ek hom vir jou vol met draerolies. En nou kan jy lekker jou kindertjies muskiet, die nommer 16 muskietolie aan hulle sit. Nommer 22 hulle met die slaapolie masseer. Jy kan in dit bad. Nommer 6 jou lakendans, al jou intieme lubrikante kan jy gebruik. So jy kry hulle in 'n 100 ml pomp, in 'n 200 ml pomp en in 'n 500 ml pomp. En dan het ek verder gegaan en ek het hulle nou ook gemaak, want onthou, die Embarkies is nou al amper klaar met die 31 maand journey. So almal het nou hulle gunstelinge. Die een hou van nommer 7, daai een hou van nommer 12, daai een hou van nommer 23. Nou wil hulle dit in hulle linne sit. Ons gebruik nie toiletspray en phthalates wat vir ons hormoondisruptors gee nie. So jy kan dit aan jou smeer in jou spasie, in jou area. En natuurlik, as julle agter my kyk, het ek my mistmasjientjie, so ek het hom tot nou in 'n dripper vir julle gemaak, dat jy hom in jou mistmasjientjie kan sit. So jy kan nou jou gunsteling Embark reuk in jou huis hê, sonder dat jy nou hoef te sê, "Jene, maar 'n elixir is baie duur." Die ander rede hoekom ek mal is oor my roller en Renet weet, is my hele kar is vol rollers, my handsak is vol rollers, ek loop met dit in my sak. As ek my Embarkies in die dorp kry, haal hulle hom uit, die tannie Lizaan dan Woolworths wys vir my. So dis gerieflik en lekker om vir Boeta en Sissa 'n klein rollertjie saam skool toe te stuur. As jy bang raak en jy skryf eksamen of jy voel nie nou lekker nie, ruik jou elixirtjie, haal lekker diep asem. So ek het gegaan en ek het regtig gaan dink aan die trommel, aan die huishouding en om hierdie elixir soveel as moontlik aan jou vel te sit. Nou gaan ek net die laaste vraag vir julle beantwoord. Aldila, kan ek OD op Embark? I wish. Jy kan nie oordoseer nie. Aldila, kan ek my Embark mix? Ja, jy kan. Tensy jy besluit ek wil graag 'n trauma release, gebruik jy jou spesifieke nommer elke dag en jy kyk na my video's, maar ek sit elke dag Embark nommer 28 Rejoice aan as parfuum. Ek bad elke aand in nommer 6 se All Heart olie, omdat hy so lekker voel. Ek sit elke aand nommer 22 Deep Calm onder my voete. Ek het nou, toe ek en Renet gaan Boondoe Bash, nommer 11 gevat en hom vir die oggend gesnyf sodat ek lekker kalm is as ek met julle kan praat. Ek het nou 'n klomp snotmonsters in die huis tans. So nommer 30 Untouchable is tans groot en ons is op nommer 13. So ja, jy kan jou Embarks meng. Jy kan jou Embarks gebruik. Een gaan nie die ander een teenwerk nie. Jy kan hulle almal gelyk ook opsit en jy kan nie oordoseer nie. En ja, jou Embarks is veilig vir die hele gesin, vir die hele familie, behalwe hierdie enetjie wat ek nou vir julle gemeng het. Hierdie 5 ml essence. Hy het glad nie 'n draerolie nie. So, een druppeltjie in die bad of een druppeltjie in jou lekker ruikmasjien of een druppeltjie in jou kar se dingetjie. Want onthou, dit is die sterk enetjie. Dis Auros. Dis die Auros. As julle verstaan wat ek nou vir julle sê. En ek hoop dit beantwoord die vraag, veral in Embark nommer 1. Laat ons kan verstaan as Aldela praat van my trommel, as sy praat van die elixir, as sy praat van 'n dilute, as sy praat van 'n essence, as sy praat van 'n mist spray, as sy praat van 'n dripper. En dan vir my, moet ek vir julle sê, die grootste waarde vir geld is die 30 ml dripper. Ek maak hom regtig vir baie bekostigbaar en ek hou verskriklik van 'n dripper effek. Ek is drippertjie bedinges en rollertjie bedinges. So ek is mal oor die dripper. So as ek nou vir jou kan raad gee as moeder van die huis, dan belê jy vir jou in 'n trommel van 30 ml Embarks. En dan kan ek mos maar altyd na jou kyk en so en dan kan jy leë botteltjies by my koop of jy koop dan nou jou 10 ml trommel klaar vooruit en soos wat hy dan opraak, top jy dan nou op met jou bulk en jy gooi jou bulk dan nou oor in jou rollertjies vir jou kinders en jy gebruik dit oral in die huis waar jy dit nodig het. So dit is die tweede pilaar van Embark wat so belangrik is, want ons wil die hele tyd hierdie Embark aan ons vel sit en ons wil die olie aan ons velle sit. En weet julle wat? Renet sal vir julle sê, dis glad nie olierig nie. Dit trek onmiddellik in. Hierdie twee klein kort volkies in my huis kan glad nie room in hulle lyfies vat nie. Kyk, as hulle uit daai bad uitklim, dan sê hulle, "I want a massage." So kindertjies verkies eintlik 'n olie wat lekker vinnig intrek op hulle lyfies en weer eens gaan kyk. Gaan kyk wat is in produkte en rome, want asseblief onthou hierdie prentjie. Embark se tweede pilaar, die vel, ons sit nie bollie aan ons velle nie.